Welkom by Storietyd saam met my, Juffrou Jolie. Ek hoop julle het 'n fantastiese geseënde week gehad. Maar wag. Kom ons stop en bid eers saam. Maak toe julle oogies. Papa God, dankie vir nog 'n storietyd. Papa, baie dankie dat elke maatjie vir u super spesiaal is. Seën hulle, bewaar hulle en help hulle dat hulle sal verstaan wat ons vandag gaan leer. In Jesus naam. Amen. Vandag se storietyd gaan oor die 12 spioene. Uiteindelik was die Israeliete naby die beloofde land en die Here het met Moses gepraat en gesê: "Stuur vir jou manne uit dat hulle die land Kanaan wat ek aan die kinders van Israel sal gee, kan verken. Van elke vaderlike stam moet julle een man stuur." Die manne het teruggekom en almal het onder mekaar gesels. Die land was pragtig en daar was so baie kos. Maar die mense wat daar gebly het, was groot en sterk. So die manne was bang. Hulle was bekommerd. Maar daar was twee manne. Een se naam was Josua en een Kaleb, wat gesê het hulle moenie bekommerd wees nie. God het 'n belofte aan hulle gemaak vir daai land en God beskerm altyd sy mense. Maar die ander Israeliete het nie saamgestem nie. Hulle het bekommerd gebly. Hulle het getwyfel dat God hulle sal beskerm. Papa God se hart was baie seer dat die mense hom nie sal vertrou het nie. Hy het tog vir hulle gesorg in die woestyn. Toe besluit God, hulle sal vir nog 40 jaar in die woestyn swerf tot hulle die beloofde land mag ingaan. Ek dink vandag se storietyd het sommer twee lesse. Ek dink die eerste ene is dat Papa God altyd sy kinders beskerm. En die tweede een, as ons nie luister nie en ons sondig, dan is daar altyd gevolge wat na dit kom. Juffrou Jolie en Kie wil graag by julle kerk of julle skool kom kuier. So asseblief, vertel vir almal, ons doen ook poppekas. Baie Jesus liefde maatjies, tot volgende week waar ons verder deur Papa God se woord reis.